En welkom terug bij nog een episode van Wat wil Jesus ons leer? Sjoe, so'n avontuur rondom die aarde kan mens nogals moeg maak. Gelukkig is dit vandag Sondag, een goeie dag vir rus. Dit herinner my aan een gedeelte in Genesis 2 vers 1 tot 3. So is die hemel en die aarde en alles wat daarbij hoort voltooi. God was op die 7de dag klaar met sy werk wat hy gedoen het en hy het op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gedoen het. God het die 7de dag geseën. Hy het heilig verklaar, want op die dag het hy gerus van al sy werk. Dit wat God geskep het deur dit te maak. Maats, die 7de dag van die skepping is 'n spesiale dag in die Bybel. Dit is die dag waarop God gerus het nadat hy 6 dae geneem het om die hele skepping te voltooi. Hierdie dag herinner ons dat dit vir God belangrik is dat ons moet rus. Hy het die 7de dag geseën as 'n spesiale dag. Dit herinner ons ook dat God tevrede was met sy werk en dat hy gedink het dit is goed. Dit beteken, hy het ook gedink dat ek en jy goed is, want hy het ons mos ook geskape. Daar sy maat, ons reis rondom die aarde is nou vereers verby. Dit is so lekker om weer by die huis te wees en om alles wat God geskep het van naby af te kan sien. Neem vandag en maak seker dat jy lekker rus. Gaan loop dalk buite in die tuin rond en waardeer God se handewerk en alles wat hy vir ons geskep het. Onthou dat rus vir ons belangrik is en dat ons ook 'n dag het om te rus, te ontspan en te geniet van alles wat God vir ons geskaap het. Lekker Sondag en lekker rus. Tot volgende keer. Totsiens!